In Jakobus 1 vers 17 sê dit, dat elke goeie en elke volmaakte gawe daal van bo af neer. En dit pas so mooi by die vers wat ek nou gedeel het in Efesiërs 2 vers 10 wat sê dat ons is Godse maaksel en ons is geskape deur Christus Jesus tot goeie werke. En in hierdie geval, daai goeie werke praat ons oor gawes en talente. God het aan elkeen vir ons gawes en talente gegee. En dit gee ons identiteit, dit maak wie ons is. En ons is wie God sê ons is, want as hy vir ons die gawes en die talente gegee het, is ons mos wat hy sê ons is. En is so asemrowend om te sien wat ons in God is. Maar ek dink wat die mees asemrowendste is, is dat om te sien wat God in elkeen van ons is. Dit is die mooi ding om te sien. En ons identiteit, ons vind ons identiteit die oomblik wanneer ons ophou leef deur dis wie ek is, maar dis ook dinge doen. Maar ons werklike identiteit word gevind die oomblik wanneer ons begin leef dat ek is geskape om so te leef. En dis hoe ek gaan leef. Ek is geskape met hierdie talente en met hierdie gawes en ek gaan met dit leef. Ek gaan getuig vir Christus deur wat hy vir my gegee het. In Efesiërs 1 vers 3 sê dit dat geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemel en in Christus. Wanneer jy uitvind wat jou volle talente en jou volle gawes is, ek dink leef jy met so 'n lewe vol oorvloed en dis presies wat die Here wil hê en hy wil hê ons moet 'n lewe in oorvloed lewe dat wat ons doen, ons roeping moet in oorvloed gelewe word, gedoen word. So ons roeping word deur ons gawes en talente bepaal. En ek wil graag met julle 'n frase, as ek dit so kan stel, van C.J. Rowell lees, maar ek gaan dit vrylik quoteer en dit sê, alles wat ons doen om God te verheerlik, is 'n talent. En is eintlik, dit het my siening rondom talente heeltemal verander, want ek kan eintlik baie vir die Here doen. Ek kan soveel maniere die Here se naam verheerlik en verhoog en eindelijk het ek soveel talente en ek kan hom daardeur verheerlik. En ek wil hê julle moet aan iets dink, en skuis nou vir die Engels, maar alles wat ons doen, is dit kingdom purposed. Alles wat ons doen, het ons oë gefokus op die koninkryk eendag, dat alles wat ons doen met ons gawes, met ons talente, met ons roeping, hoe ons dinge uitleef, hoe ons dinge doen, is ons kingdom purposed. Leef ons uit vir daardie dag dat die Here terugkom, dat ek sal saamgaan saam met Christus. En dit is iets waaraan elkeen van julle self kan dink. En 'n ander vraag wat ek wil vra is, wat doen jy vandag met jou talente en gawes wat die Here vir jou gegee het? Ons het nou geluister na al die ander goed wat die ander gesê het voor my, en wat doen ek en wat doen jy vandag wat God verheerlik deur my talente? Doen ek ooit iets? En in hierdie geval is dit met julle. Getuig ek in Limpopo met my gawes en met my talente wat God vir my gegee het. Getuig ek in Limpopo wat God sê ek is. Getuig ek en sê ek en leef ek dit uit om te sê dat dit is wie ek is. Ek is so en dit is deur Christus dat ek so lewe. Hierdie talente en hierdie gawes wat ek doen is om hom te verheerlik. Ek is wat God sê ek is.